Hallo daar. Baie lanklaas vir julle welkom geheet op enige platform vir 'n ruk. En hier is ons nou in die nuwe jaar op 'n nuwe platform met die naam Hart en Siel van die Tuinroete. Heart and Soul of the Garden Route with Elsia Oelofse, en dis nou ek. My heel eerste gas waaroor ek baie bly is kan wees, is nie net my goeie vriend nie, dis sy verjaarsdag vandag en dis sommer die begin van soveel nuwe dinge. Hartland, my liewe Jacques, is nou al oor die 11 jaar wat ek en jy gesels daaroor. Dis waar. Gee vir ons die begin. Ek en jy sit op die beginpunt van nuwe goed. Waar en hoe tot nou toe? Gee ons 'n agtergrond. Wel, ek sal vir jou sê, ek is nou Altia, dis so lekker om saam met jou te wees. So my plesier. Weet jy wat, Hartland, toe ek hier aangekom het in George, was my hartsbegeerte gewees om 'n Suid-Kaap TV-kanaal te begin. En ja, ons het met Sentech gesels en alles was in plek gewees vir dit. En toe kom dit uit by die naam en ek het nie geweet wat om hierdie platform te noem nie. Ons het gekyk na Suid-Kaap TV, Tuinroete TV en al sulke goed. En iemand sê vir my, "Man, hoor by die Here vir 'n naam." En ek sê so ewe vir die Here, ek kan nie eens u stem mooi hoor nie. Hoe die ouers gaan ek nog 'n naam kry? Here, gee vir my 'n naam. En woeps, ewe skielik dink ek net Hartland. En ek het geen konnektasie met Hartland nie. Daar was nie 'n Hartland in my wêreld gewees, my verwysingsraamwerk, niks nie. En daar's dit Hartland en dit het net dadelik reg gevoel. En ons het begin met die voorbereidings. En nou ja, toe registreer ons Hartland in 2015 as Hartland Broadcasting, want ons wil natuurlik allerlei video's maak, stories vertel. Dit was die groot ding. Suid-Kaap stories. Maar up to then het jy tog baie stories vertel as Jack Hartland, en dit was voor dit nog, as ek reg kan onthou. Ja nee, dit het met COVID het Jack Hartland die lig gesien, ja. Maar dit waaraan jy dink is in 2009 het ek 'n toer om die wêreld gevat. Of nie 'n toer nie, ek het 'n Uitreik. avontuur om die aarde gehad wat ek 'n paar plekke wou gestop het. En ek was op 'n strand gewees in Nieu-Seeland wat ek toe nou daar vir die Here gesê het, "Jesus, dis lekker om saam met U te toer." Want ek het alleen getravel. Maar dis dieselfde strand as wat hulle Narnia opgeneem het, se opening scene. En ek sit daar so en ek sê vir die Here, dis baie baie lekker om saam met U te toer. Maar ek wil dit nou vir ander mense ook wys. En ek dink Jack Hartland is daar gebore. Maar hy het eers lewendig geword net na COVID. Ja, toe ek besef het ek maak vir almal video's, maar ek doen niks vir myself nie. En ek het lank gespook met die storie, want ek weet nou die Amerikaners het gesukkel toe ek summer camp gedoen het. Het hulle gesukkel met die naam Jacques van der Merwe. Ja, toe het ek gedink, jy weet, okay, kom ons vat Hartland as die van en Jacques is maklik, jy maak hom Jack. Ja, sy. En toe is dit Jack Hartland en natuurlik is ek 'n groot Indiana Jones fan. So dit word toe nou The Adventures of Jack Hartland. Maar dit pas jou ook en ons kykers gaan nou weer van dit sien. Die plan is laat ons dit weer gaan. Ja. Jy gaan dit weer vir ons wys. Ja, so wat my groot ding was, ek het nooit geadverteer nie. Ek het dit nooit gepromote of uitgesit daar buitekant nie. En toe het ek nou besluit, omdat ons ons eie platform het wat Hartland Garden Route is. En ja, ek het begin in die tuinroete, alhoewel ek baie graag wil gaan seil. En ek het begin met 'n seil episode wat sê ek gaan nou seil en alles en so aan. Het ek baie meer programme hier in die tuinroete begin doen. Wat ek gaan kyk het na verskillende aktiwiteite. Nou ja, ek was nog nie so grys op daai stadium nie. Baie baie Maar jonger as jy wat ek mag nou ook maar 'n bietjie ouer word. Ja, so ek het net besluit, weet jy wat, op 'n Woensdag aand kom ek heruitsaai hulle van die begin af. Ek meen, intussen was daar nou baie ander avonture wat bygekom het, soos Egipte en Libanon en Sirië en En dis Turkye. alles al klaar verpak Dis reg om uit te alles stuur. daar so, maar ek gaan net eers begin met die tuinroete goed, want ons wys mos nou die tuinroete. Dis waar ons is. Ja. Wat is ons plan? Ek sê nou ons, want ek val nou in onder Hartland. Wat is jou gevoel? Wat kan ons kykers verwag hierdie jaar wat kom? Kom ons gee hulle so 'n bietjie van 'n idee. Kyk, die passie is nog steeds vir die tuinroete. Ja. En nou as ek sê tuinroete, dan is dit nie Klein Karoo nie. Ons sal nog by die Klein Karoo uitkom. So ek sal baie graag wil kykers hê van Pretoria en Johannesburg en Kaapstad wat kyk, wat ons dan regtig die mense met hulle stories van die tuinroete En kan dan vir myself die hart en siel gedeelte. Ons is so in dit, in die uitreike, die mense se stories, hoe hulle hier gekom het. En ons wil nog soveel meer daarvan wys en vertel. So Hartland, die maatskappy self, die besigheid self, die produksiemaatskappy gaan deur as Hartland Digitaal, Hartland Digital. En ons bou websites, HTML websites, ons doen videoproduksie. En ons bly tweetalig daar. En Ons gaan meer sterker tweetalig bly ook. En dan nou vir bemarking en promosie van die werk wat ons doen en die besighede wat ons doen, gebruik ons dan nou Hartland Garden Route om dit te bemark en goed. Maar nou wat lekker is, aangesien ons nou so lus gevang het vir hierdie onderhoude en goed, gaan ek en jy dan aan met hart en siel van die tuinroete. Daar's hy. Alhoewel jy hardloop point, ek hardloop agter jou aan. Daar's hy, wel ek kan dit nie alleen doen nie en dit is so lekker. Dit Ek is, ons geniet Antonie dit. is fenomenaalste mense. Absoluut, Moet aangaan. Man, ons moet. Maar dan is daar ook 'n paar ander programreekse in die pipeline met bekende mense en mense wat regtig 'n liefde het vir die tuinroete. En dit is ons Dis waaroor mense dit reg nou. Dis waar ons begin en waartoe hierdie bootjie ook al seil. Dis hy. Ons kan Dis net sê ons sien Maar uit dan daarna. deur dit te doen, hoop ek om op 'n plek uit te kom wat ons nog jong mense kan die geleentheid gee ook om hulle stories op video te kan vasvang, om Baie belangrik, ons videowerk jeug. geleenthede te gee. En ons ouer mense, ek het 'n hart om seker te maak ons ouer mense word ook nie Die agtergelos. silwer jeug. Die silwer Absoluut. jeug, Silwer nee. jeug, silwer jeug. So ja nee, weet jy wat, ek dink net sosiale media gee vir jou soveel vryheid om soveel dinge te kan doen. En is absoluut. En ja, is net om 'n plek te kry wat mense dit alles bymekaar kan bring. Jacques, ek kan nie vir jou sê hoe opgewonde is ek nie en ek glo jy voel ook Ek so ook. En vir julle daar by die huis. Volg ons, bly by ons, kom ons bring die fantastiesste programme vir julle en ons sal dit in Mengels doen. So we shall be speaking in the English We style. shall be talking in the English for the international peoples that are watching. Daar sy en tot 'n volgende keer dan van my af. Totsiens.